Hallo daar. In hierdie video gaan ons 'n foto van 'n oog in die ruimte neem. En ons gaan dit op die domste denkbare manier moontlik doen. Hoekom? Want ons kan. Welkom by Sterrejag. Die volgende paar aande se teiken is een enkele sterretjie in die sterrebeeld Cepheus. Die sterretjie se naam is HD 200775, en die sterretjie self is nie besonder interessant nie. Dit is wat rondom die sterretjie lê, 'n reusagtige stofwolk. Dit is die oorblyfsel van die ster se eie geboorte, en die lig van die ster weerkaats van hierdie stof af, en dit maak dit moontlik vir ons om dit te sien. Die tegniese naam vir hierdie kosmiese stofwolk is 'n refleksienevel. Anders is 'n emissienevel wat deur sterre se energie geioniseer word en daarom self gloei, ontvang 'n refleksienevel nie genoeg energie om lig af te skei nie. Dit verstrooi bloot die lig van nabygeleë sterre. Refleksienevels is volop in ons sterrestelsel, maar kan nie sommer met die blote oog gesien word nie, selfs nie as jy 'n teleskoop gebruik nie. Om hulle waar te neem, kort ons die hulp van 'n kamera en genoegsame donkerte. En in die stad is dit moeilik. Die ster in sy onmiddellike omgewing is helder. Die nevel wat op sy verse 'n paar ligjare ver van die ster afstrek, is veel flouer en kan skaars van die donkerte van die ruimte onderskei word. Ons teiken is 'n ster, so dit is met ander woorde 'n sogenaamde breëband teiken. Dit beteken baie eenvoudig net dat ons belangstel in al die golflengtes op die visuele spektrum, in plaas van 2 of 3 wat jy tipies by iets soos 'n emissienevel sou sien, en wat jy dan suksesvol in 'n ligbesoedelde omgewing kan afneem met 'n paar filters. Ons kan dit nie doen nie, want as ons 'n filter voor die sensor sit, gaan ons al die nodige lig uitfilter. Die medisyne hiervoor is dat mens 3, 4, 5 tot 10 keer meer lig insamel as wat 'n mens by 'n donker plek sou doen. Die sein is daar, dit is net baie, baie swak. En die weervoorspelling sê dat dit vir die volgende 2 weke oopgetrek gaan wees. En ek is nuuskierig om te sien of ek die vaardele van die nevel kan sien van hierdie stoep af. So, ligbesoedeling, 'n swak sein, en dan een laaste ding. Die kwantum-effektiwiteit van my kamera is 40%. Dis 'n deftige manier om te sê, die sensor registreer slegs 40% van die lig wat dit tref. Die res van die lig doof tragies uit, nadat 1300 jaar verniet deur die ruimte gereis het. En dit is hoekom dit die domste moontlike manier is om hierdie foto te neem. Ek sou in my kar kon klim en 45 minute ry en die projek in 2 aande kon afhandel, maar was die pret daan? Dit raak nou herfst in Duitsland en dit beteken dat die hoë temperature in die somer, wat het onnodig gemaak het vir ons om oor dou om te gee, nou besig is om te verdwyn, en elke oggend as 'n mens by die teleskoop kom, dan lyk hy so. Stop. So ek is siek. Twee aande gelede het dit gestorm reën. Die teleskoop het buite bly staan want ek het dit bedek met 'n veronderstel om te wees waterdigte bedekking. Dit het toe nie heeltemal gewerk nie. Toe stroom daar water by hierdie vents hier so uit. Dit raak nou koud in die aande. Ons is nou by die halfpad merk. Ek dink ons trek by so 40, 45 ure se data. As die weervoorspelling hou. Ek was vandag by 'n balletklas. OK, ons is aan die einde van 2 weke. Vanaand is die doodsnikke van die projek. Daar's bolkies in die lug. 2 aande se data het tracking cloud nie gewerk nie. So ons moet of die data uitgooi of ons moet met die walking pattern noise deal. Een aand het 'n gogga besluit om oor die korrekte plek te wals. So ons moet die data of uitgooi of ons moet die gogga in die foto hê. Ons het natuurlik die waterprobleem gehad. Ek het ook 'n verkoue opgedoen en my toon verstuit. So, besig 2 weke. Die laaste aand het nie veel opgelewer nie. Teen hierdie tyd het ons al vir 90 ure na dieselfde plek in die lug gestaar. Sou dit genoeg wees om deur die stad se liggies te breek? Om 'n foto se sein tot reisverhouding te verdubbel, moet integrasietyd vervierdubbel. Kom ons kyk dus na die effek daarvan om die data elke keer te vervierdubbel
op ons vermoë om die irisnevel vanaf die stad te kan sien.